Dag sê, ons gesels vandag oor 'n uiters belangrike onderwerp, naamlik jou nuwe identiteit in Christus. Wat beteken dit presies wanneer jy jou geloof in Christus en sy voltooide werk aan die kruis vir jou plaas? Vandag kyk ons na 2 skrifgedeeltes. Eerstens, 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Ons tweede teksgedeelte kom uit 1 Johannes 5 vers 11 tot 12. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy Seun. Hy wat die Seun het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie die lewe nie. Wanneer 'n persoon Christus die reddende geloof aanneem, skenk God hom meer as net vergifnis. Hy gee vir ons 'n splinternuwe identiteit. Wedergeboorte is nie 'n geleidelike opgradering van ons posisie nie, maar 'n goddelike gawe. Die gelowige word deur die Heilige Gees in 'n ewige eenheid met Christus geplaas. Soos 2 Korintiërs dit stel, jy is 'n nuwe skepsel. Die verlede word nie uit die geheue gewis nie, maar die heerskappy daarvan word verbreek. Die gelowige is regverdigmaking voor God en besitting van die ewige lewe is onmiddellike en ewige realiteite. Dit is nie iets wat deur menslike prestasie verdien of behou word nie. Dit word slegs deur geloof ontvang. As gevolg hiervan word jou identiteit nie meer deur jou foute of eie pogings bepaal nie, maar deur Christus se voltooide werk. Jou identiteit is vasgeanker in wat God reeds gedoen het, nie in wat jy nog moet doen nie. Jou nuwe identiteit in Christus vorm jou begeertes en hoe jy mislukking interpreteer, nie as finale veroordeling nie, maar as 'n geleentheid om te bely, op Christus te vertrou en herstelde gemeenskap te geniet. Onthou, om in Christus te wees is 'n lewende verhoudingsrealiteit. Jy bly 'n gelowige selfs wanneer jy struikel. Jou identiteit bly staan omdat dit op God en sy beloftes rus, nie op jou eie feilbare werke nie. Hier is 3 toepassingspunte vir jou. 1. Bevestig jou identiteit daagliks. Bely elke oggend, ek het die ewige lewe. 2. Reageer op struikeling met belydenis, nie met wanhoop nie. As jy Sondag bely dit, ontvang reiniging en gaan voort om vanuit jou nuwe identiteit in Christus te leef, in plaas daarvan om sy aanvaarding te probeer verdien. Onthou, jy is al reeds in Christus aanvaar. 3. Leef vanuit jou nuwe identiteit in Christus en laat die Heilige Gees toe om heiligmaking in jou lewe te bewerkstellig. Onthou, jy is dood vir die sonde, maar lewend vir God. Hierdie is 'n werklikheid wat jy in geloof moet uitleef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U my in Christus aangeneem het en 'n nuwe lewe gegee het. Help my om te rus in die sekerheid dat ek die ewige lewe alreeds besit, omrede ek alreeds die evangelie geglo het. Wanneer ek misluk, herinner my aan my identiteit en laat my vinnig terugkeer na belydenis en gemeenskap met U. Vorm my hartstogte, sodat ek hierdie nuwe lewe met dankbaarheid, nederigheid en liefde teenoor ander kan uitleef. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. As vandag se boodskap vir jou iets beteken, onthou asseblief om dit te like en in te teken. Deel die boodskap asseblief met ander, sodat hulle ook baat daaruit kan vind. Seëngroete.